Ek wou toilet toe eindelijk. Ja. En die game het boring gelijk, je weet, toen staf ik me af. Ja, en ja. Hoe nader ik daar kom, toe kom die gedachten in die kop. Okay. Ek stap af die stepie, en hoe nader ek kom, ek weet nie, dit gedagte is agterkom. Jy is 'n Vrystaat ver? Definitief, ja, 100%. Kom ons maak 'n grap vir, jy weet, vir die ouens. En toe ek afstap, toe is ek al klaar kaal. Ek hoor, toe wou ek nou net oor hardloop. Ja, ja, ja. Maar toe ek op die veld kom, toe draai ek so, toe sien ek, maar hier kom mens, jy weet, die spelers. Ja, ja. En ek sien, ek het nie eens geweet uit die bal nie, toch ek tyd kom nie. Ja. Toe gaan ek in posisie en gryp net een been. Ja. Dis groot bene daar, ek was maar daar, daar. En toe hou ek vast, toe val hy om. Toe skree die mense. Een policeman het my geduik, hulle het mos nog daai baan. Ja, hardloopbaan. Ja, joh, hy het my seer gemaakt. Ja. Maar toe, hulle wou my gaan toesluit. Toe praat ek met hulle, nee, ek moet sien wat, hoe eindig die wedstrijd. Toe sit hulle my in die police van, in die waantjie achter, en ek kon die game sien, toegesluit al, in die van. Toe kyk ek die game verder. Hoor jy, okay, toe wen Vrystaat? Toe wen Vrystaat. Was jy bly? Baie. Het jy geskree daar achter van hulle? Definitief. Hulle het nie in die tronk gesit, hulle het my na die police kantien toegevat. Toe begin ek al... Maar die police man skree ook vir die Vrystaat? Ja. Toe begin ek al handtekening uitgee, hulle geen het afsaai nie, asblief. Was die maandagochtend in die hof. Het jy vrygesprek, wat het toe gebeur? Nee, ek was R600 beboet. Voor openbare, wat het? Ja, public indecency. Ja. Maar het was eindelijk, ek weet, het was meer, want ek het 14 R600 checks in die pos ontvang. Erg. Om my te help, ja. Jou vrou het op TV gesien, sê? Ja, dit is eindelijk een goeie grap, want my sissie, het gaan kuier daar met haar man, my swaar, en hulle het ook gekyk op die TV, en my vrou is bezig in die kombuis, toe sê my sissie, skreef, wat sy vir my vrou, is Rosalind, Rosalind, come look here, there's a streak on the field, toe skreef my vrou terug, I laugh, it's Brian, voor sy my gesien het, toe sê my sissie, don't laugh too loud, it is Brian. Is sy vrou kwaad vir geweest? Nee, nee, sy hanteer, ja. Is daar nog mense wat jy onthou daarvoor? Praat julle nog oor dit? Elke dag amper. Ek beloof jy, jou, jy kan dit nie geloof nie. As die ou my kyk en begin praat en sê, Brian, dan kyk hy so en hy sê, is dit baanhof? Sê, ja, hy sê, my donder, dit gaan net so aan. Ja. Sê jy dit weer doen? Nee, geloof nie. Is te oud nou, is grys.